Hartlik goeie môre op hierdie maandagoggend. Lekker om mekaar op hierdie 30ste Mei te mag groet in die mooiste naam, die naam van ons Here Jesus Christus. Wat 'n lekker voorreg om dan ook as gemeentes in hierring saam Pinkster te hou hierdie week en heerlik om ook ons gasprediker eh uh, Dr James Kirkpatrick elke dag op die kansel te sien. En uh, ons dank die Here ook vir die mooi manier waarop hy hierdie Pinksterreeks tot 'n gemeente aanbied. Eerskomende Sondag is die fokus teks Psalm 85 en ek wil net vir ons so vanaf die 10de vers 'n paar verse saam lees. Waarlik uitkoms is naby vir die wat hom dien. Hy sal sy reddende mag in ons land openbaar. Liefde en trou sal mekaar ontmoet, geregtigheid en vrede sal mekaar omhels. Trou sal uit die aarde uit opspruit. Geregtigheid sal uit die hemelheid afkom. Is dit nie die mooiste wens vir ons land nie? Ag en sal dit nie kosbaar wees as ons land juis hierdie woorde so ter harte neem dat dit 'n realiteit word nie. Maar dit kan natuurlik alleenlik gebeur wanneer dit by ons begin, by ons as individu, by ons ook as die kerk by my as 'n gelowige, nê? Waar begin herlewing by my? En daarom vanoggend die volgende vraag. Liewe ja, broer, suster, gelowige. Dalk was jy lank klaar as in die kerk. Dalk is dit nie meer vir jou een van die hoë prioriteite om gereeld kerk toe te gaan nie. Wat sal dit neem vir jou om kerk toe te kom? In wel sjou, miskien sal dit nodig wees dat daar 'n klomp sterk mans, kom ons sies 6 sterk mans jou optel en jou dra tot in die kerk. Nou hoekom kerk toe gaan? 'n Kerk is tog immers die plek waar ons aan die enigste lewende Here en God die eer bring, die lof bring. Ja natuurlik kan 'n mens by die huis ook doen. Daar in jou slaapkamer, net jy en die Here. Maar saam versterk ons mekaar. Saam is dit skouer dat ons ook in die band wat daar staan tussen ons as gelowiges, die lof en die aanbidding op so 'n manier bring dat ons mekaar ook in hierdie proses aanspoor, bemoedig. So groei ons uit die hart van die saak by die kerk geeslik. So motiveer ons mekaar om ook by die kerk of dan terwyl die plek van aanbidding paad dit ook al mag wees jou verhouding met die Here weer te versterk jou verhouding met God ernstig op te neem en natuurlik is daar nie iets so 'n perfekte kerk of 'n perfekte gemeente nie want gemeentes bestaan uit mense en daar's nie perfekte mense nie so ja dis juist dit die mense wat nie perfek is nie wat die wat die Here nodig het en daarom is ons kerk Dis juis ons wat kerk is wat weet hoe nodig ons vergifnis en 'n redding het. Geliefdes, ons land het 'n verandering nodig van die regering dwarsteer tot onder die teksie liefde en trou sal mekaar ontmoet geregtigheid en vrede sal mekaar omhels trou sal uit die aardeheid opspruit geregtigheid sal uit die hemelheid afkom sal nie wonderlik wees as dit kan waar wees van ons land nie maar dit begin by my en by jou wat 'n omkeer maak 'n terugkeer maak weer erns maak met die, die Here met ons verhouding met die Here nou broers en susters as dit se sterk mans vat om jou terug te bring kerk toe denk moeë 6 maands dra jou dis gewoonlik dan in jou kus en dit is te laat wanneer 6 maands jou op jou begrafnis die kerk in dra is die tyd verby kom ons maak erns kom ons maak erns om waarlik weer ons verhouding met die Here op nuut voor sy voete te kom plaas mag 'n herlewing plaasvind in jou en my lewe en op dié manier mag die Here ons land omvorm, omskep, vernuwe. Mag ons Psalm 85 voor die Here se voete bid. Mag dit hierdie week ons fokus wees. Dit vra ons in die naam van alhoër. God ons hemelse Vader, die Here Jesus Christus en dit alles deur God, die Heilige Gees. Amen.